het hulle in die kerk Palm Sondag gevier. En hoekom ek dit doen is klaar so van die kerke wat dit vandag vier, maar ons is nie so seer op al hierdie feeste en goed gerig het, maar ek wil 'n boodskap volgend hier uitbring uit Palm Sondag. En weet jy wat het op Palm Sondag gebeur? Hoekom word Palm Sondag gevier? Dit word gevier omdat net voordat Jesus gekruisig is, het hy Jerusalem toe gegaan. En die Bybel sê vir ons daar en hulle die palmtakke en hier goed dat op die vloer neergegooi. En dis waar ons vandag op kyk. So as jy jou Bybel het, dan kan jy braai saam met my na Matteus 21. Wat die volgende sê: toe hulle Jerusalem nader en by Bethfage teen die Olyfberg kom, stuur Jesus twee disippels met die opdrag: gaan na die dorpie daarvoor julle en julle sal dadelik 'n vasgemaakte donkie vind met 'n vol by haar. Maak haar los, bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets sê, moet julle antwoord: die Here het hulle nodig en hy sal hulle dadelik stuur. Dit het gebeur sodat vervul sou word wat deur die profeet gesê is: sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is sagmoedig en hy sit op 'n donkie en op 'n jong donkie, die vol van 'n pakdier. Die disippels het vertrek en gemaak soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vol geneem, boekleer op hulle neergesit en hy het toe daarop gaan sit. Die groot skare het hulle boekleer op die pad oopgesprei, ander die takke van die bome afgetrap en op die pad oopgesprei. Die skare wat voor hom uitgeloop het en die wat hom gevolg het, het uitgeroep: Hosanna, die seun van Dawid, geseënd is hy wat in die naam van die Here kom. Hosanna in die hoogste. Toe hy Jerusalem binnegaan, was die hele stad in rep en roer, en hulle het gevra: wie is hierdie man? Die skare het gesê: die profeet Jesus van Nasaret in Galilea. Ja, so hierdie is dan 'n tradisionele Sondag wat gevier word, dat die Palm Sondag wat hy denk toe Jesus Jerusalem ingekom het. Nou, in die antieke tyd was dit bekend dat daar gereeld optogte gehou was. En net soos vandag, maar ook nie soos vandag nie, want as daar 'n optog gehou word, dan sal die mense wat nou meer in die kriminologie ingeswat het, sal weet dat wanneer daar optogte is, dan sal daar polisie teenwoordig wees, daar sal wetstoepassing toegepas word, daar moet toestemming gevra word, anders is dit 'n onwettige optog, want dan word hulle in hegtenis geneem ensovoorts ensovoorts. Maar in daardie tyd, juis in die Babiloniese en Romeinse tyd, het gereeld optogte gehou vir oorwinning. Optogte was 'n vertoning van mag en oorwinning. Wanneer 'n persoon 'n oorwinning behaal het op die oorlogsveld, of hy het gekom en het 'n land oorgeneem of 'n stad oorgeneem, het hy baie keer gestap met die besittings wat hy as byt geneem het, en selfs daardie stad se heerser of koning van daardie land, en hulle laat voorstap. Hoor, hy het hulle laat voorstap en dan het die hele gevolg van die nuwe koning of heerser gekom en gebrek dat hy hierdie mense in hegtenis geneem het en dat hulle oorwin het. Baie keer was dit so, dit is baie kers, net nadat hulle hierdie optogte gedoen het, het hulle daardie persone wat hulle in hegtenis geneem het, sommer net daar teruggestel. As 'n oorwinningsteken
So, die Jode was ook bekend vir optogte, maar optogte van groot feeste. Nou die hoofdoel was juist om te vertoon wie is in beheer. Wie het nou aangekom? En ek weet of jy opgelet het toe jy gelees het. Sê toe Jesus in die stad inkom en die mense in die takke op die pad gegooi en kleer, was die hele stad in web en woe. Hulle het kennis geneem van hierdie koning wat in die stad in. Maar is die anderste. Ons sien baie ooreenkomste van Jesus' optog met vandagse optogte en daardie optogte, maar ook groot verskille van sy optog. Want hier is 'n merkwaardige verskil wat die evangelie aan ons uitlig oor hierdie oorwinningsoptog wat Jesus in die stad ingebring. Maar dan wat jy maar een ding onthou. 'N optog wat gehou was daardie tyd was juist wat ek mos nou gesê het, 'n mag en oorwinningsvertoning. Maar nou kom Jesus in 'n stad in en gaan nog steeds doodgemaak. Is nie daardie persoon wat doodgemaak word wanneer hy begelei was deur sy oor Jesus het geweet hy gaan geboet word met sy lewe. Maar Jesus kom in as die heerser van die oorwinning, maar hy gaan nog steeds boet met sy lewe. So, dit maak nie sin nie. As jy nou volgens daardie mense se manier dink, dit maak nie sin. Want juist die koning wat ingekom het, kom anders in. As die konings wat daar die tyd ingekom het en die konings in my en jou lewe. Want ons het nog steeds vandag konings wat hier is oor ons lewens. En hierdie konings wat hier is oor ons lewens is alles wat belangriker is. Hoor nou mooi. Alles wat belangriker is as die koning Jesus Christus, in jou lewe is 'n Heerser in jou lewe. Alles waar jy tyd, geld en energie aan spandeer, oorheers jou lewe. Hy is 'n koning. Die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is, die konings wat in jou lewe is, wat heers vandag in jou lewe, hoe beïnvloed daardie konings jou lewe? Steel daardie konings jou lewe? Steel dit jou tyd? Steel dit jou energie? Sodat jy vandag hier sit as 'n persoon sonder rigting, sonder waarde, sonder toekoms. Wat een ding besef ek vandag, ons leef in 'n plek waar mense nie meer hoop het nie. Van ander konings kom heers in mense se lewens. Wat is die verskil van hierdie koning wat in Jerusalem ingekom het, wat anders is as die res? En as jy mooi gelees het, sy het agterkom, hierdie koning kom nie met 'n vos en met 'n army en met weelde inge in Jerusalem in, dat almal met kennis neem van hoe ryk en magtig en wonderlik hy is nie. Hy kom in as 'n nederige persoon. 'N persoon op 'n donkie. 'N donkie was daardie tyd die laagste kar waarmee jy kan ry. Nou dit sal nou wees
En ek wil nou niemand in die gesig vat nie. Maar wat is nie die beste kar wat om jou vandag te red? Kom ons los hom met al. Maar dit is nou om soos op die laagste kerf van 'n kar te ry. En wat jy sien die ryk mense van daardie tyd het of met kamele of met wonderlike perde het hulle ingekom. Maar die koning van die konings kom met 'n donkie van die stad. Wat wil hy vir ons kom wys? Hy wil vir ons kom wys dat oorwinning kom nie met mag en geweld nie, maar dat oorwinnings kom met nederigheid. Dat wanneer jy jouself oorgee, wanneer jy kom en jy gee jouself, jy kom lê jouself neer in nederigheid, kom die oorwinning. Want het jy agtergekom, die gees van dag wat hier is rondom ons mense, en ek het dit nou 'n paar keer genoem, en ek weet nie of jy dit opgeneem het nie, is entitlement. Ek is geregtig. Dis waar human rights vandaan kom. Ek is geregtig daarom. Ek is hier gebore, daarom gee dit vir my 'n reg. Ek het dit bekom, of ek kom uit hierdie familie uit, dit gee vir my 'n reg. My kar is groter op die pad, of blinker, of nieter, en daarom het ek die reg om voor jou in te ry. Het jy dit ook? Maar in God, by God werk het anders. Hy sê, as jy eerste wil wees, dan moet jy die laaste een wees. As jy die beste en die meeste wil wees, dan moet jy die minste wees. Dis 'n hele ander omkeer van hoe ons moet leef. Wat juist sy koningskap, toe hy ingekom het, het verwarring gebring. Want hoekom het die verwarring gebring? Want die mense was gewoond aan 'n sekere manier, en hier kom hierdie koning, en hy gooi die hele gedagte op van hoe 'n koning moet wees. En weet julle wat, as ons as mense wil oorwinnings in ons lewens hê, as ons as mense 'n merk in hierdie lewe wil maak, as ons as mense wil vorentoe gaan, moet ons hierdie lewe heel anders benader en leef om 'n verskil te kan maak in my lewe en in ander mense se lewe. Want as ons koning so lewe geleef het, dan moet ons dit ook doen. Sy oorwinning lyk anders as die normale. En ek dink baie van ons mense mis oorwinnings in ons lewens. 'N geleentheid vir oorwinning in ons lewens. Juist oor hierdie rede dat ons 'n konsep in ons gedagte het rondom hoe oorwinning moet lyk. En dan kom God en hy kom gee vir ons die oorwinnings in ons lewens, of hy gee vir ons die geleentheid vir oorwinning in ons lewe. Maar ons mis dit, omdat dit anders te lei. En God nooi ons by Palm Sondag om net anders te begin kyk. 'N anders uitgangspunt te hê rondom wat oorwinning is, sodat daar werklik waar oorwinning in ons lewens kan plaasvind. Miskien sit jy vandag lank, smag jy na oorwinning. Jy smag dat daar verandering moet plaasvind in jou lewe. Maar die oorwinning is daar reg voor jou. Maar jy mis dit, want jy dink dat oorwinning op 'n sekere manier moet plaasvind. En God nooi vir jou en vir my
om net te kyk en te sien dat daar ander open is. So Jesus het gekom en sy optog het vir ons kom wys hoe sy koningskap anders na gekyk moet word. Van die een kant beleef ons hier so 'n paradox. 'N paradox van koningskap en kruisiging. Maar kom ek sê vir jou, dit is nie eintlik 'n paradox nie. Vir ons lyk dit en vir die wêreld lyk dit soos 'n paradox. Maar vir ons is dit wat koningskap is. As jy 'n koning wil wees, as jy wil toelaat dat daar heerskappy in jou lewe plaasvind. As jy wil oorwinning in jou lewe wil hê, moet jy die pad stap wat Jesus gestap het. Om koning te wees, moet jy eers sterf. Jy moet sterf in jouself. Jy moet sterf in jou ambisies. Jy moet sterf in jou wil. Jy moet sterf om ek te wees. So dat jou ambisies, jou drome, jou wil, God se wil sal wees. God se drome. Skus tog. God se bediening. Dat wanneer die koning aan die kruis is, hy nie sterf in swakheid nie, maar sterf as oorwinnaar, omdat hy weet dat 'n dag nog 'n Sondag sal wees waar hy gaan opstaan uit die dood. Here, baie dankie ons vandag kan bid. En op Palm Sondag soos wat die kerk gevier het oor al die eeue heen, kom ons tot u besef dat ons koning, die koning van die konings, ander oorwinning bring as wat die wêreld dan gewoond is of wil glo. Bid ek vandag, Here, sit elkeen van ons wat ons hande opgelig het met onopgeloste sake, dinge wat oorwinning in ons lewens moet kry, goed waarmee ons moet aanbeweeg, bid ek vandag, Here, dat U sal vir hulle oorwinning in hulle lewens sal bring. Oorwinning, want dit ons koning van die konings het op die einde alle mag en alle krag aan ons gegee, omdat hy die koning van die konings is. Daarom bid ek vandag, Here, dat U vir elkeen sal gee soos wat hulle in hulle hart het vandag. In Jesus' naam.